Goeiedag vriende, dis weer vir my 'n voorreg om u te kan groet, ook in die wonderlike naam van Jesus Christus. Absolute voorreg om ook vandag met u te kan deel weer die woord van die Here. So 'n bietjie agtergrond van myself, ek is voltyds sendeling by Woord en Lewe onder die Christelike Gereformeerde Kerk en my bediening behels bediening op al die plase in die Karoo, Montetjie, Eendekuil, en dan bedien ek so ver soos Riemvasmark, Vredesvallei. My bediening is voltyds, met ander woorde, daar's punte waar ek Sondag die woord bedien, plekke waar ons ingerig het om Sondag eredienste te hou, en dan het ons by die plaas, en of dit nou onder 'n boom is, en of dit nou in 'n skuur is, en of dit nou in die veld of op die land is, ek probeer ver as moontlik met die Here se genade om 1 keer 'n maand by elke een van hierdie plase uit te kom. In die Karoo het ons so oor die 25 plase daar tussen Sutherland, Laingsburg, Merweville en Vleyland, dis waar ons bediening is, en dan Montetjie het ons daar so tussen 10 en 15 plase wat ons ook bedien, en dan hier onderkant die Piekenierskloof in die kant van Eendekuil, tussen Citrusdal en Piketberg, is daar hierdie koringplase wat ons ook so tussen 12 en 15 plase het. So ons is dankbaar vir die Here dat daar 'n behoefte is op hierdie plase en dat hierdie mense bedien kan word, ook deur die woord van die Here. En ons is dankbaar dat ons ook die voorreg het om hierdie selfde woord ook aan u te kan bedien. Vriende, kom ons bid saam en vertrou die Here ook vir hierdie woord wat hy ook op my hart gelê het, nee. Baie dankie Here dat ons iemand net kan prys en loof en aanbid vir u goedheid, vir u guns. Dis Dawid wat sê, wat sal ek die Here vergelde vir al sy weldade aan my bewys? Here, ons het weer die voorreg om u woord te kan verkondig. Ons wil dit graag doen tydig en ontydig, en ons wil bid dat elke toehoorder wat na die woord luister, na die opnames kyk, Here, dat hulle ook ontvanklike hart te sal het, geopende ore om raak te hoor, en 'n hart wat ontvanklik is. Seën ook vandag u woord, die oordeenking van die woord, as ook Here, selfs Here, ons same zijn hier saam, word verheerlik in Jesus naam, amen. Nou vriende, ek wil graag praat oor Psalm 51, wil ek so 'n paar versies lees. Ons almal weet, wanneer ons praat oor Psalm 51, dis die boetelied van Dawid, en ek wil graag net die eerste 10 versies lees, vir die musiekleier, 'n Psalm van Dawid. Toe die profeet Nathan na Dawid gekom het, nadat hy by Bathsheba ingegaan het. Nou skryf Dawid, die sê, wees my genadig, o God, na u goedertierenheid, daag my oortreding uit, na die grootheid van die barmhartigheid, was my heeltemal van my ongeregtigheid, en reinig my van my sonde. Want ek ken my oortredinge, en my sonde is altyd deur voor my. Teen u alleen het ek gesondig en gedoen wat verkeerd is in die oë, sodat u regverdig kan wees as u spreek, rein as u gerig hou. Kyk, in ongeregtigheid is ek gebore, en in sonde het my moeder my ontvang. Kyk, u het 'n welgevalle aan waarheid in die binneste, en die verborgene maak u aan my wysheid bekend. Ontsondig my met hyssop, dat ek kan rein wees. Was my, dat ek witter kan wees as sneeuw. Laat my vreugde en blydskap hoor. Laat die gebeente juig wat u verbrysel het. Verberg je aangesig vir my sondes en delgheid al my ongeregtighede. Vers 12 sê, skep vir my rein hart, o God. Geef niet in die binneste van my 'n vaste gees. Verwerp my nie van die aangesig en neem die Heilige Gees nie van my weg nie. Gee my weer die vreugde van die heil en ondersteun my deur 'n gewillige gees. Sover die woord van die Here. Die teks van oordenking is vers 8 wat sê, kyk, u het 'n welgevalle aan waarheid in die binneste. En in die verborgene maak u aan my wysheid bekend.
vriende, wanneer 'n mens na hierdie gedeelte kyk, dan weet ons waar dit begin het. Dit was toe Dawid eintlik op die oorlogspad, in die oorlogsveld saam met sy vegters en sy soldate moes gewees het hy so 'n bietjie afgevat en die Bybel sê vir ons, hy het op sy paleise dak 'n bietjie rondgewandel en dan vanaf sy dak, die paleise dak, het hy hierdie vrou Bathsheba natuurlik gesien. Hy het daar begeer en haar laat kom en hy het natuurlik met hierdie vrou gemeenskap gehad, terwyl sy nog 'n man gehad het. En wat vir my treffend was, is dat hierdie man, Dawid, voordat hy hierdie psalm geskryf het, het hy vir 'n jaar hierdie daad wat hy gedoen het, die feit dat hy die man, ander man se vrou geneem het, hy het echt gebreek, met ander woorde, sy egbreek en die moord van Bathsheba se man, uiteindelik veroorsaak, of moes Dawid eintlik die doodstraf gekry het, want as jy kyk na die Levitiese wette, dat vir hierdie daad, egbreek en moord, was daar geen genade nie. So 'n persoon moes doodgemaak gewees het. En Dawid hou hierdie hele daad, hou hy geheim, en hy dink as koning dat hy kan wegkom vir 'n jaar, meer as 'n jaar eintlik, met hierdie sonde, en dat God nie daarvan weet nie. En dan na 'n jaar, dan stuur die Here, dan stuur God vir Nathan die profeet na koning Dawid toe. En hy kom by Dawid, hy vertel hom die storie van hierdie twee manne, die een wat baie vee gehad het, en die ander een het hierdie handslam gehad, wat hy groot gemaak het en versorg het, en hoe dat hierdie ryk man met baie vee, skaap en beeste, terwyl hy gaste ontvang het, sê die Bybel, het hy sommer die arme man wat een skaap, hierdie handslam gehad, hy het dit geneem, geslag en vir sy gaste voorgesit, en Dawid was vreeslik ontstel. Hy het gesê, so 'n man moes doodgemaak word. Wie is so 'n man? Sê vir my 'n profeet Nathan, en Nathan sê vir hom, u is die man. En daardie oomblik toe Nathan vir hom sê, maar jy, koning Dawid, is die man, toe besef Dawid eintlik dat hy sy geheim het in die lappe gekom, sy geheime sonde, sy oortredinge wat hy probeer wegsteek het, wat hy gedink het hy as koning kon daarmee wegkom, het op die lappe gekom. God het hom uitgevang. En eintlik moes Nathan die profeet vir hom gekom sê, soos wat Elisa vir Hiskia gesê het, kry jou huis in orde, want jy gaan sterwe. Maar Nathan kom na hom toe, en Nathan sê dit vir hom, u is die man, u het gesondig voor die Here en voor God, u is die skuldige, en hy besef, hy kan niks anders doen, as om maar net hierdie tweede kans, met al twee sy hande te gryp en te sê, en te bely voor die Here, en met 'n berouvolle hart kom, en hy buig voor God, en hy sê, vergewe my. En vriende, en hy begin met hierdie psalm te skryf, wanneer hy erken, dat met sy sonde, wat hy vir 'n jaar gehou het God hom ingehaal. Jy sien, vriende, ek wil graag praat oor die gedagte van 'n hart vol van waarheid, en liefde in die binneste. Want vir 'n jaar het hy die waarheid geheim gehou. Hy wou nie sy dinge op die lappe bring nie. Hy het gedink dat hy kon wegkom daarmee. En vir 'n jaar, sê die woord, het dit nie goed gegaan met Dawid en sy gesin nie. Want wanneer daar sonde is, vriende, kan dit nie goed gaan nie. En vir 'n jaar het sy kinders begin in opstand kom vir hom. Hy teëspoed gekry, selfs sy beste vriend, die oom van Bathsheba, het van hom af weggegaan, selfmoord gepleeg, en na hierdie dinge kom Dawid agter, nadat die profeet vir hom gesê, jy's die man, dan besef hy eintlik die afgelope tyd, terwyl hy sy sonde geheim gehou het, terwyl God daarvan bewus was die ongeluk besig om sy gesin, om sy kinders en sy vriendskap te tref. En dis vanmiddag ook die gedagte
is dat vriende, God soek na waarheid in die binneste. Dit help nie jy en ek probeer die sonde wegsteek nie, want die Bybel sê sy oog deurkruis die hele aarde. Daar is niks wat jy en ek vir die Here God verborge kan hou nie. Selfs sê die woord in die psalmdigter sê, vlug ons na die berg, dan God is daar man. Vlug ons na die doodryk, selfs daar is die Here. Met ander woorde, daar's nie 'n plekkie waar jy en ek met ons geheime sonde kan gaan wat God nie van weet nie. En God soek in die eerste plek waarheid in die binneste. Nou ek weet so baie keer van ons wil ons nie erken dat ons het gesondig nie. Wanneer ons uitgevang word, wanneer ons sondes op die lappe kom, wanneer die geheime sondes, die daad wat ek gedoen het, want ek gedink het, niemand weet daarvan nie. En baie keer dink ek niemand weet daarvan nie, dan is mense al reeds besig om daarvan te praat. En hierdie man, omdat hy dit vir 'n jaar geheim gehou het, gedink dat hy met hierdie sonde kon wegkom, het enige groot nadelige effek, nie net op sy gesin gehad nie, maar tot op vandag het dit 'n ripple effek gehad van sy tyd af tot met vandag. Want vandag, as jy mense konfronteer oor sonde, oor egbreek, oor hulle leefwyse, dan kan mense maklik jou verwys na, ag, Dawid het ook erger sonde gedoen. Dawid was dan vergewe. Miskien sal God dan ook, as God vir Dawid vergewe het, moet hy my ook vergewe. En jy sien sy leefwyse, hierdie geheime sonde het gemaak, dat die naam en die eer van die Here daardeur beskadig word. Die weet, die naam en die eer van die Here was deur die modder gesleep. En selfs vandag gebruik die sondaar daar buite hierdie selfde statement om vir homself te regverdig, om te sê, maar ek is so right, ek is nou nie soos Dawid nie, ek doen nou nie sulke groot dade, ek het nie 'n ander man se vrou gevat nie, ek het nie 'n ander man se vrou laat doodmaak nie, maar tog sal jy en ek nie met sonde kan verbygaan nie. Die tweede gedagte wat hier vir my tref, is dat Dawid herken, hy sê, ek het gesondig. Hy sê, wees my genadig. Hy sê, was my. En hoe baie keer, vriende, wanneer jy uitgevang word, wanneer jou sonde op die lappe kom, miskien kom dit nie eens op die lappe nie, miskien weet jou familie of vriende nie eens daarvan nie, en jy dink jy kan daarmee wegkom. Maar die oomblik wanneer jy uitgevang word, dan is ons geneig om te sê, dit was nie my skuld nie. Dawid kon redig aangehaal het, hy kon gesê, dit was nie sy skuld nie, dit was Batsheba se skuld, van vir wat het sy so klein kleertjie, so min klere, en hoekom moes sy daar die tyd van die dag bad? Hy het nie na haar verwys nie. Hy kon 'n rede en 'n verskoning aanhaal om te sê, maar ek het nie vir Uria doodgemaak, die man van Batsheba nie. Nee, dit was die vyand teen wie ons geveg het. Maar nee, Dawid besef, dis 'n tweede kans, dis 'n genade oomblik, en Dawid begin agterkom en hy sê, Here, was my, ek wil nie vinger wys nie, ek wil nie my omstandighede die skuld gee nie, ek wil nie my vriende kring die skuld gee nie, ek wil nie sê, dis as gevolg van groepsdruk, dat ek nou maar geval het vir die sonde nie. Nee, Dawid sê, Here, ek het teenoor U gesondig, was my, reinig my, vergewe my, sodat ek gereinig kan word. Hy sê, wanneer hy sê hier iets, hy sê, van my sondes is gedurig deur voor my, en ek ken my ongeregtighede. Ek ken my oortredinge, en my sonde is altyd deur voor my. Jy sien, wanneer jy en ek geheime sondes het, dinge wat ons in die geheim doen, ons dink ons kan by God daarmee wegkom, maar in elk geval nie een mens, maak nie saak wie jy is, of jy 'n koning is, en of jy hooggeplaasde kan wegkom met sonde, en dink dat God weet nie daarvan nie. God is bewus van jou sonde. En daarom roep hy jou en my tot inkeer. Kry klaar met die sonde. Deel en handel met daardie daad. Die Bybel sê, want jy sien vriende, ons word elke keer herinner aan die verkeerd. Ons word elke keer herinner, wanneer jy daardie plekkie waar jy die daad gedoen het, en jy stap daar verby, dan weet jy, dis voor jou, jy word daaraan herinner. En dan, vriende, wanneer jy en ek gesondig het, sê die woord, net soos Dawid agtergekom het, geen sonde sal ongestraf bly nie. Sy kinders het in opstand gekom.
Sy beste raadgewer het die rug op hom gedraai en wegbeweeg en selfmoord gepleeg. En daar sê jy ook, waarom is die ongeluk op my pad? Waarom gaan dit nie goed met my nie? Waarom is daar soveel teëspoed en donkerheid oor my lewe? En mense het geneig om 'n stap verder te gaan en te sê, maar ek dink iemand het my iets aangedoen. Nee, dit is nie dit nie, vriende, dit is dalk omdat jy en ek geheime sondes het. En God soek waarheid. En die Bybel sê, jy sal die waarheid ken en die waarheid sal ons vrymaak. En Dawid kom agter, hy kan niks wegsteek vir God nie. En sy sondedaad is voor die Here oop en bloot. En hy weet dat vir sy sonde moet hy eintlik vergifnis vra. En daar is 'n tipe van 'n straf vir elke ongeregtigheid, vir elke straf. Want die Bybel sê die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus. Wat is dit wat jy nog geheim hou? Daardie ding waarvan jy dink God weet nie daarvan nie. Jy dink jy kan daarmee wegkom. Nee, liewe vriende, jy en ek is oop en bloot voor die Here. Hy is die toetser van die hart, die kenner, die toetser van die niere, die kenner van die hart. En daarom is het belangrik dat jy en ek sal agterkom, net soos Dawid. God gee vir Dawid 'n tweede kans. Hy gee vir Dawid 'n tweede geleentheid. En vanoggend kom die Here dalk vandag na jou toe met jou sondes. Maak nie saak hoe lank terug nie. Dis al daar die sondes wat jou vreugde, wat jou blydskap onneem. Want vriende, wanneer daar sonde hier in jou hart is, dan verdwyn die blydskap. Jy verloor jou getuienis, jy verloor jou liefde vir die woord, jy verloor die liefde vir gebed. Hoekom? Want sonde versmoor dit wat jy wil graag doen vir die Here. En daarom kom Dawid en hy sê vir ons vers 18, want kyk, die Here het 'n welgevalle aan waarheid in die binneste. Het jy al oopgemaak? Het jy al gedeel met hierdie ongeregtigheid? Het jy al gedeel met die onvergewensgesindheid? Vriende, ons praat nie net van sonde wat mense kan sien nie, maar die Bybel sê vir ons selfs, ons hoef nie 'n mes te vat en iemand dood te maak of 'n geweer om iemand dood te skiet nie, maar as jy jou broer en jou suster haat, dan is jy 'n moordenaar. Ons hoef nie 'n vrou van die straat te vat, agter 'n toedeur met haar die daad te pleeg, om egbreek te pleeg nie. Jesus kom in die Nuwe Testament, hy sê, wanneer jy na 'n vrou kyk, en in jou hart begeer, dan het jy egbreek gepleeg. En hoeveel van ons, die het die geheime sonde, op die social netwerk, op jou telefoon, op die geheime wat jy het, daar die geheime link wat jy het. Jy sien, wanneer jy besig is met dit, dan dink jy, sien dat die familie nie weet nie. Maar die Here ken jou hart. En daarom kom Dawid by hierdie plek en hy sê, Here, gee my weer die vreugde, gee my weer die blydskap. En dan kom hy by 'n plek waar hy sê, skep in my weer eens 'n rein hart, o God, en gee opnuut in die binneste van my 'n vaste gees. Hy erken nie net dat hy het oortree nie, hy erken nie net dat hy gesondig het voor die Here nie, maar hy sê, skep in my, gee my 'n tweede kans, gee my nog 'n geleentheid. As 'n lied wat ons gewoonlik sing, dit was maar net 'n genadekans. Die dag toe Jesus my siel kom red, dit was maar net 'n genadekans. Dit maak nie saak wat jou oortreding is nie, wat jou sondedaad is nie, hoe geheimsinnig en hoe geheime dit is nie, jy kan dit vir die Here gee. En wanneer jy en ek dit voor die Here oopmaak, vriende, dan kom die Here en hy skep vir jou en my 'n rein hart. Hy gee ons weer die vreugde, hy gee ons weer die blydskap. Jy sien, van sonde, wat die vyand wil probeer in jou lewe, hy probeer ons terughou, deur vir ons te sê, nee, dis alright. En die spreekwoord mos nou, is dat die sonde is dan nie te groot nie. Dis nie so erg nie. Dis maar 'n wit leuen
Almal doen dit mos maar. Ek het dit maar ook probeer. Ek dink die Here sal verstaan. Nee, sonde is sonde. En daarom sê die woord, as ek my sondes bely, hy's getrou regverdig om my die sondes te vergewe. En vriende, daarom kom God vandag, en net soos met Dawid, hy sê, ek soek 'n persoon met waarheid in sy binneste. God soek 'n hart vol van waarheid hier in jou binneste. Is jou hart al aan die Here bekend? Of is daar diep geheime dinge wat jy dalk in die donkerte doen wat mense nie van weet nie? Of dinge waarvan jou familie, selfs nie jou kinders of jou man of jou vrou weet nie? En vandag kom die Here. Hy wil graag vir jou en my daaraan herinner dat hy soek 'n persoon wat sy sonde in waarheid kan bely. Wil jy nie vandag kom, weer eens kom vriendskap sluit met Jesus nie, sodat hy vir jou kan gee 'n rein hart aan jou binneste. Vriende, dit het nodig geword dat ons soos Dawid sal kom by 'n plek en sal sê, ek wil nie my sondes geheim hou nie, maar my sondes moet oop en bloot wees voor hierdie God, want hy het sy seun gegee en hy het hom oop en bloot het hy gehang op Golgotha, sodat jy en ek deur sy wonde genesing kan ontvang, vergifnis kan ontvang. Hy het dit reeds in die openbaar gedoen, sodat jy en ek ook met ons sondedaad kan kom buig. Kom kniel ook vandag by die kruis, want Jezus soek 'n hart vol van waarheid. 'n hart, nie net vol van waarheid nie, maar 'n hart wat kan herken, ek het gesondig teenoor U en teenoor die hemel, soos die verlore seun. En hierdie man, nadat hy dit gedoen het, sê die Bybel, was hy 'n man na aan God se hart. En miskien wil die Here ook vanoggend vir jou sê, deel met die waarheid, deel met jou geheime, moenie dit geheim hou nie, vriende, maar bely dit, sodat die Here vir jou en my kan gee, rein hart. God help ons daartoe. Amen. Vader, dankie, dat U soek ook vandag 'n man en 'n vrou met waarheid in ons binneste, want U sê, kyk, U het 'n welgevalle aan waarheid hier in ons binneste. Help ons, Here, om te herken. Help ons, Here, om dit nie terug te hou nie, om dit nie goed te praat nie, om nie verskonings aan te haal nie, maar ook vandag te sê, wanneer die profeet na ons kom, en te sê, jy is die man, of jy is die vrou, dat ons sal herken, Here, dankie, dat ek kan kom buig, want die woord sê, U vergewe net iemand met 'n gebroke en waarheid in die binneste. En my gebed is, kom ontmoet elke toehoorder, gee vir ons soos Dawid, 'n brandende, 'n rein, maar ook 'n hart vol van waarheid in die binneste. Word verheerlik in Jesus naam. Amen en amen.